En daarbij ons aanskrif maak ons eerst ons kaartjes in die lijne. En ons koplijn van ons volgende kat is mos dieselfde in dieselfde lijn als die staartlijn van die eerste kat. So ons maak sy gesiggie, sy lyfie in hierdie volgende lijn en sy staart in die volgende. En dan vir ons volgende een is sy kop mos nou weer in dieselfde lijn as hierdie een sy staart. So ons maak sy kop en sy maag en sy staart in die volgende lijn. So vir ons hoofletter M is dit onder jou vingerspasies 'n reguit lijn af deur twee lijne, raak om bo en raak om onder, skynslijn net tot op die middelste lijn, dan weer skynslijn op en 'n reguit af lijn. Hy moet bo en onder raak. Dan vir die klein letter, jylle weet al hoe om hom te maak. Dan het ons vir N, wat die N-klank maak. Nou, hy is net die reguit lijn af. Begin van bo af dan, gaan skuins af tot op die onderste lijn, en weer reguit op. En jy maak sy klein letter. En dan vir A, hy lyk mos soos 'n S. En dan maak jy hom toe. Hy gaan nie oor die lijn nie, hy stop net daar op die lijn waar hy begin het. Lyk soos 'n S en maak hom toe.